Wat dink jy kan ek vir die karretjie kry as ek hom verkoop? Wat sê met jou? Dit is 2005. Hy is bietjie vernuweer van my seun dan bietjie raaf gehanteer. Ja. Weet jy waar moet ek kyk op Junkmail wat verkoop vind? Ja, ek moet kyk ja. Jy dan kry goeie idee. Ja, ja. Ek sal moet kyk ja. Zai zai. First oil, 30,000. This is running. Not this one.